ons is. Toe praat. Sê, waar is ons nou? Okay, papa gaan die pons afneem. Ons vries allemaal van die koue. Ek sal dit afneem, Sjaal. Ons gaan vir ouma dit wys. Oké, okay, en dit is nou daar waar ons ingekom het. Wag, Sjaalie. Dit is die leisure center. Opa, ek het pipi aan. Ons gaan nou pipi sien, moet nie worry nie. Ek het op schuld en ek het pipi aan. Daar is die parkie waar hulle altyd speel. Parkie is te damn koud, nee. Ok, ons wys net vir ouma, daar is die parkie. Waar hulle altyd speel. Die glyplankies en... Sien, daar is niemand daar nie. Hey, ons stap die. Daar is die swaaikies. Neem die vrou af. Hey, wil die vrou afneem nie. Asseblief. Gaat ouwe naar rolstoel. Daar is daar ander goed.